Tom daar. Luister hier vir jou, baas. Wat moet jy gesê het, Loes? Hakkas, het hy geluister vir verandering? Hy het geluister vir verandering, en gelukkig het jy dit op footage. Daar is ons weer om die tweede, derde draai en ek het al dit wel vroeger bevestig. Ongelooflike plaas. Appel, toe ons hier om die draai kom, toe staan hier twee prachtige gouden wildebeeste en toe leer jy aan en nou is ons hier met prachtige foto's en een lekker video. Vertel ons bykie meer om maat. Nou laat ek so begin. Nou hier is een splinter nieuwe 300, sauer vol. Met die 300 loop op, Sieksaarskip, Whiskey 5, ek lee aan, ons het nou een bykie gesikkel met hom volgend om hom in te kry, want dit is een nieuwe geweer, en nou Bakas het lekker gehelp, en nou G ook, en ons kom so om die draai, en Bakkies, hoe dit sê, die stem van Rede, kom hier van die kant af so, kom so uit die blauwtijd met my gepraat, en sê vir my, Appies, sit hom net so daar, onder die ken. Man, en ek sien jou wat as Bakkies praat, dan luister een man, maar. En ek doen toe wat hy sê, en potshot, hier lee hy. En hierdie is nie net my eerste gouden wildebeestie, maar is die mooiste wildebeest wat ek in my leven al geskiet het. Maar op een baie ernstige noot, hier by Donker Kloof, nee, ek het nog nie een lelike bok gesien, dat die alles is boestandaard. Ja, verseker, is kwaliteit. Is kwaliteit dieren en jylle kan het sien, jy weet, in al die foto's wat ons voor en toe gaan op die platform sit, kan jylle sien, is kwaliteit. So, weer eens, en ek geloof van Appelse kant ook af, doen jylle self een guns, kom maak een draai hier so, met Ronnie en sy span, ongelooflike mense, kom maak een draai, jylle sal jylle self verbaas. So, Appel, baie geluk, ou maat. Dankie, Baks. Met jou eerste gouden wildebees. Dit is een voorreg. Dit is een baie prachtige dier en dit is een baie mooi skootjie gewees. Ek waardeer. Baie geluk, ou maat. Dankie, julle. Nou op die volgende ene. Ons weer by een prachtige Grimsbok wat ons ook uitgehaal het. Ons het vroeger ook die gesprek gehad oor die verlammingsborslys wat Ronnie hulle redelike uitdaging het op die plaas, weet, en soos ons nou maar rui en die wild en goed so bekyk, het ons op die Grimsbok afgekom en ons het hom vinnig uitgehaal of plat gemaakt. So Ronnie, vertel ons net bykie meer van hoe werk die verlammingsborslys, jy weet, as een mens op een punt kom en jy moet regtig getalle probeer afval, want jy weet, op die einde van die dag moet jy een keuse maak, of jy haal hom af so vinnig as moontlik, of jy verloor hom maar in die veld. Verloor hom in die veld, precies net so Bakkies, ja, so ons het baie probleme vooral met die gemsbokke, met die verlammingsborslys, so hy verlam hom letterlik en jy weet, hy begin rondom hom eet, en hy vrek die wens heel van die doors. So, ja, het is een groot uitdaging vir ons, maar ja, ons is gelukkig gewees dat hy nabij was by die voerbak, die lucerne op die grond, want ons stel het redelik hoog vir die kudus in die elande. En ja, het ons eerder die vleis kan gebruik vir die helpjaagproject, so, nee, ons is baie dankbaar.
Dankie vir julle. Weer eens, dankie vir julle goeie harte en julle oop hande en julle bereidswilligheid. Dit is 'n ongelooflike, weer eens, 'n plek, diere, mense en alles. En weer 'n bydra te kan maak dat jy hierdie spesifieke diere wil af hê en dat ons 'n bydra kon lewer. En weer eens dan hierdie type vleis weer eens vir 'n goeie doel kan gebruik. Baie dankie julle. 100%. Baie dankie.
Ja, hier sit ons, die son het gesak, ons kan voel, is lekker koud. En ons het hierdie tropje lande boven die berg gekry en het afgekom. So nie, ons is heel tyd op Lisboer gewees en ek het een goeie skootje gehad, het my geleentheid gegee. Hy is plat, is dankbaar, is vleis. Hoe lekker warm is hy? Dis ja. Oeh, dis lekker. Ja, hy is lekker warm. Dis hoe goed kan draaf met die lywe. Hey, as hy op hy drafstap is. Waar hy hoek uitgekom? Ek is blij om sy daar, want ek weet hy is lief van hy kloof. Jakkie, wat een ongelooflike dag. Son is achter die berge. Die wind is koud. En kyk wat lê voor ons. So van my kant af, baie baie dankie. Ons het vanmiddag uitgegaan vir die elande en jy het vir ons gaan uithaal. En ons het op 'n trop afgekom en ons het hierdie pragtige bil uitgekry. En ons is dankbaar, jy weet. Op die einde van die dag is dit kos vir die kinders. En dankie vir julle. Dankie vir julle goeie harte. Dankie vir jou leiding vanmiddag hierso in en vir ons hierdie elande te gaan haal. Dis nog 'n moeilike ding. As hy is aan die draf raak, is dit moeilik om hom te stop. Maar baie dankie, baie dankie. Bakkies, baie dankie, wat 'n voorreg om saam met julle manne te kan jag en vir die doel waarvoor dit gaan. En ja, ons het gefokus op hierdie ou vanmiddag en ons het wragtig in die hande gekry, ons het 'n bietjie gestoei en gewerk met hom en toe die ouens ons kans gee het Bakkies wragtig met daai ketty van hom mooi gemaak en perfekte hou gegooi. Ek dink dit was seker daar so op 200. Ou het net so 10 tree gedraf. Bakkies, wel dan op 'n great eland bal. Dankie, baie dankie. Baie geluk. En so kom ons aan die einde van die helpjag. Die son is agter, ons gaan die aand in en ons kon nie beter geëindig het met hierdie ongelooflike dier nie. Ja, hier sit ek hier voor die elandjie. Baie, baie dankbaar, ons is hier op die helpjagtrippie. So ja, hierdie is my 300 Norma Magnum blazer wat hulle vir my gecustomeerd het en ja, dit is redelike ongelooflike stukkie ketty soos Apple gesê met 'n DS, jy kan nie fout gaan nie en is 'n lekker Norma dop met 'n lekker patroontjie so hy hardloop en hy het bietjie poeier achter hom, ek weet nie precies wat die grein achter hom nie, maar as die mens rechtig bykie gaan kyk, is hier die rechte combinatie, en dit het weer bewys, jy weet, van gistermiddagse, wat oor die 418 meter rooibokkie, hierheen was ook een afstandkie, so hy stel nie te leer nie, so, jy kan maar bargain op een blazer 300 Norma Magnum, hy doen nie huiswerk, so morgen sal juffrou nie met jou raas nie.